En susters, ons gaan ook 'n woord hê van daarvoor. Dis wel nederig op so 'n dag, in besonder die Here te werk gaan met jouself. Die proses van roeping werk die Here hard met die mens, is so stil by mense lewe, waarmee mens besig is. In besonder as die roeping so dubbel is dat hy mens in Vryburg geroep het en ook hier. En as is so besonder dat die Here ook myself en ook ons as gesin duidelik gemaak het dat hy ons hierin roep en dat ons op die roeping hierin opgevolg het om hier diensbaar aan sy gemeente, wie dan u diensbaar te mag wees, om ook so hier as herder en leraar te mag dien. So dag bring mens hartlike dankbaarheid en ons is innig dankbaar vir heel wat dinge, vir heel wat mense, in besonder hoe ons hier ontvang is. Ons het aangekom in die middel van Desember, die meeste van julle hier was nie. Ons het baie stil hier ingesluit. Nog steeds is ons met baie liefde ontvang. Daar was etes en daar is baie aan die huis gedoen in 'n baie kort tydjie. Ons het nie baie tyd gegee aan die kommissies wat daarmee besig moes wees nie. En tog het alles gebeur. En ons is baie dankbaar vir elkeen wat daarbey betrokke is. Die gordyne wat gehang is, die verf wat gedoen is, vir alles wat eintlik baie vinnig gebeur het. Ons is ook dankbaar vir die mense wat ons al 'n bietjie touwys gemaak het in die gemeente. 'n Paar het ons al in die laaste weke sommer goed geleer ken. Baie dankie vir oom Eddie Stubak wat ons vandag eenaf gewys het hoe die dinge hier werk en ook vir Dienke nadat sy teruggekom het, het ons sommer vinnig weer baie dinge geleer hoe alles werk en wat daar gebeur. En ek hoop dat ons in die volgende weke nog baie meer mense sal leer ken en ook so baie vinnig mag inskakel met alles wat gebeur. Miskien net op 'n praktiese punt, ek en Anne het al begin in die laaste week, 2 weke, om sommige van die gemeentelede te leer ken. Ons plan is om hierdie kwartaal wat kom, net vinnig by almal se huise uit te kom, net vir 'n halfuur besoek te doen. Dat ons net weet hoe almal lyk, watter gesig pas by watter naam en wat julle ook almal doen. Maar ons sal die reëling spoedig deurgee en dat ons ook gou mekaar kan leer ken. Ons is ook baie dankbaar vir die reëlings wat vandag gebeur het. Ja, daar was ook min tyd, Desember maand het daar nie baie gebeur nie en tog het alles in plek geval dat die bevestiging vandag kan gebeur. Besonder vir die kommissie wat het gereël het, dis maar vinnig nadat ons die beroep aanvaar het, daarmee begin. Dan ook vir die manne wat eers in die klas is, ons weet is ook julle opoffering so op Saterdagmiddag, die predikante is dankbaar dat hulle die pad ook gesien het, dat hulle ook hier is, dat hulle ook hier saam met ons vandag in die vreugde hier mag deel. Ons sien ook uit om saam met hulle werksaam te wees, ook in hierdie klas is. Dankie so vir die boodskap, besonderlik. En ook baie dankie vir al ons familie en ons vriende. Ons is dankbaar dat hier heel wat van julle hierdie dag saam met ons kan deel. En dit is so kosbaar, nou seker amper 10 jaar uit Pretoria weg gewees. En ons kom weer terug en dit is so besonder die band wat mens met mekaar het. Dat dit nie net familie is, nie net vriende is nie, maar ons mekaar ook werklik in die geloof kan ken. En ons ook so 'n dag met mekaar kan deel. Dat ons regtig geloofsfamilie mag wees, dat ons mekaar kan ken in ons Here Jesus Christus. Ons is innig dankbaar ook namens ander dat hulle hier is. Het is jammer dat haar familie uit Holland nog nie moeite gedoen het om hier te wees nie. Maar hulle kyk ons saam. En dan wil ek graag net baie dankie sê vir my ouers, my pa en my ma. Ek dink ons is werklik bevoorreg om van kleins af in 'n gesin op te groei waar die Here gedien word, waar hy gedien is, dat ons so ryklik in die verbond nog leef, dat ons die Here van kleins af, van naby af nog leer ken. En dat mens tot vandag toe nog soveel wysheid ook van julle nog ontvang. Die lewe het baie uitdagings, en besonder ook in 'n pastorie. En dan is dit 'n groot voorreg om altyd weer daar te kan aanklop en ook so die nodige leiding mag ontvang. Ons is innig dankbaar en ons bid ook dat ons nog lang die lewe hier saam met julle mag deel en ook nog namens my broers praat, is daar 'n groot voorreg om julle as ouers te hê. Nou wil ek graag afsluit met 'n vers uit Psalm 90. Dis die lied van Moses wat hy aan die einde van sy lewe gesing het. Daar staan: laat die lieflikheid van die Here ons God oor ons wees en bevestig die werk van ons hande oor ons. Ja, die werk van ons hande bevestig dit. Met groot vreugde Sien ek in besonder uit om as herder in die Here, ons Here Jesus Christus, hier diensbaar te mag wees, ook so saam as gesin, ons kinders ook hier mag groei, mag opgroei. En ons sien uit dat ons hier werksaam mag wees saam met julle, as medegelowiges, as broeders en susters in die geloof. Mag die Here ons werklik ook so lei op sy pad wat lei na ewige Here.